Hallo daar. Net 'n klein inleidingkie. Verstaan asseblief as ek sê ek wil nie verander preek nie en glo my gerus as ek sê dat ek hierdie inhoud seker meer nodig het as meeste mense wat ek ken. So hier is nog 'n reeks waarmee ek besig geraak het en ek wil dit graag deel. Net 5 versies op 'n dag. Die versies wat ek volgens my nederige mening dink die meeste van pas is. Hierdie reeks handel oor wat God van ons verwag volgens sy woord. Ons moet in God glo. Net die dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. Jesus sê vir hom, het jy geglo omdat jy my gesien het? Geseënd is die wat my nie gesien het nie en tog geglo het. Want ons lewe deur geloof, nie deur aanskouing nie. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want elkeen wat na hom toe kom, moet glo dat hy bestaan en dat hy die beloon wat hom ernstig soek. As jy met jou mond verklaar dat Jesus die Here is en met jou hele hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Ons moet in God glo.